Voel dit of die druk en die intensiteit in jou lewe aangedraai is? Dis hier waar die omstandighede regtig moeilik raak. Wanneer die vyand hard probeer en jou versoek om moedeloos op te gee. Hoor gou-gou, nou is nie die tyd om te stop of om op te gee nie, want jou deurbraak is baie naby. Vandag is die dag om jou hakke in die grond te grawe en jou houding te verander. Jy is so naby aan oorwinning. Jy het al so ver gekom, om nou op te gee sal net spyt bring. Bly vas staan, volhard en hou aan. Miskien voel jy seergemaak en oorweldig deur die lewensdruk. Ja, soms lyk dit of hoe meer jy bid en gehoorsaam is, hoe erger word dinge. Maar onthou, dit gebeur omdat jy regtig die regte ding doen. Jy volg Abba Vader en die vyand probeer jou harder slaan om jou te laat opgee. Dit is maklik om moedeloos te raak, om te sê ek kan nie meer nie. Hierdie huwelik gaan nooit werk nie of my deurbraak gaan nooit kom nie. Maar moenie toelaat dat dit jou keer nie. Sê eerder vandag, ek het te ver gekom om nou op te gee. Stop is nie 'n opsie nie. Tel jou kruis op en volg Yeshua. Dit beteken jy kies om jou eie wil en gemak op te offer en hom te volg, selfs wanneer dit hoe moeilik is. Jy vertrou hom en stap gehoorsaam en in toewyding, stap vir stap saam met hom. Onthou, die intensiteit is 'n teken dat jy so naby aan die oorwinning is. Hou aan staan, bly staan, hou aan bid, hou aan hoop en glo. Jy is dalk in ronde 12 van die boksgeveg van jou lewe, maar moenie nou lê nie. Jou oorwinning is om die draai. Hou vas aan jou geloof, jou hoop en jou roeping. Jou oorwinning wag net om jou te omhels. Jakobus 1 vers 12 sê, gelukkig is die mens wat in versoeking volhard, want as hy beproef is, sal hy die kroon van die lewe ontvang, wat God beloof aan die wat hom liefhet. Volhard.